Goeiedag en hartelijk welkom op 'n Saterdagmôre en jy oordenk 'n bietjie die woord van die Here. Salomo Pitkos vir die hele Desember maand. Ek gaan vandag vir jou lees uit Spreuke 14 vanaf vers 21. Hy sê dit is sonde om jou buurman te verag. Geseend is hulle wat die behoeftiges help. Dadelik as ek die woord hoor geseend is hulle wil ek inspring. Here, ek wil ook u seën oor my lewe hê. Maar dadelik saam met dit en al die seënspreuke van die Here en saligsprekinge van die Here is daar altyd so tweede stukkie by. As 'n mens 'n behoeftige sou help. Baie keer in my lewe was ek al op 'n plek wat veral toe ek jonger was. Ek hoop iemand sien my behoefte raak. Ek hoop iemand kan my verstaan. Ek het nou nodig dat iemand my vashou. Ek het nou nodig dat iemand my sal seën of 'n stywe handdruk sal gee of my net sal help. Maar dalk is jy die persoon, dalk is ek die persoon wat dalk moet sê, "Hoor, ek moet iemand vandag help. Ek moet ergens my hand uitreik. Ek moet ergens iemand vat vir 'n koffie, iemand vat vir ete." Dalk moet ek net so 'n bietjie rondom my kyk en sien waar die behoefte is. Nie altyd self gefokus wees nie. Die Here sê en hierdeur Salomo vir ons in hierdie wyshede, as ek begin uitreik na ander, nie oor wat hulle het en wat my buurman het en wat daardie persoon het en ek wil soos die Joneses wees nie, nee, maar om uit te reik in liefde na iemand anders, sal ek en jy geseend wees. Now it's beginning to feel a lot like Christmas. Jy ken daai song, né? Kersfees, Kersfees is 'n tyd van gee, dis 'n tyd van mense se lewens aanraak, want Christus het kom gee. God het sy beste uit die hemel vir my en jou kom gee. Dit maak ons geseëndes. Maar gee jy 'n bietjie die beste van jouself vir iemand anders? En die grootste daarvan is gewoonlik tyd, as ons tyd vir mekaar kan maak, verander ons mense se lewens. So my liewe vriende, wil jy geseënde van die Here wees, begin om iemand anders se lewe aan te raak. Mag jy 'n wonderlike Desember hê. Mag jy heerlik kuier, mag jy die vreugde en die seën van gee ervaar in jou lewe vir jou gesin en vir almal vir wie jy lief en dierbaar is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir wie U gegee het, Jesus Christus, wat ons lewens vir altyd kom verander het. Help ons Here om ook deel te kan word van hierdie seën waar ons sal uitreik na behoeftiges en ander mense sal help. Veral in hierdie maand, Here. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. 'n Mooi dag vir die verder. Sien jou weer.